Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout en dis 'n groot voorreg om saam met jou 'n splinternuwe dagstukreeks te behandel. Ek noem dit Geeskragtig. Vandag se tema, en dis die tweede voorlesing, is God met lewende asem. Elke dag is daar een geeskragmotto wat jou deur die dag soos 'n anker kan vasbind. Vandag se is net die Gees van God kan dooie gebeentes laat dans. Toe Esegiel na die vallei van doodsbeendere kyk, was dit 'n toneel van absolute hopeloosheid. Maar God sê, kom uit die vier windstreke, Gees. Blaas in hierdie dooies in, dat hulle kan lewe. Dis in Esegiel 37 vers 9. Die Gees is soos 'n wind wat die verdorde knersvlakte in 'n bloeiende tuin van Eden kan verander. Hy vul jou leegheid wat soms vir jou oorweldig voel. Die Gees bring beweging waar jy vasgeval voel. Hy herstel hoop waar jy uitsigloos word. Sonder die Gees word die lewe geleef met die boeie om bene. Terwyl die Gees jou juis die dans van nuwe lewe beloof. Die Gees is nie 'n teorie nie. Hy is 'n lewende asem wat jou dra en jou geloof laat beweeg. Bid daarom saam met my, Heilige Gees, blaas die asem oor my eie doodsheid en vul my met u lewe. Bring aan my die lewe wat u beloof. In die teks is daar ook gedeeltes wat jy ekstra kan lees en ook groter verduideliking. Ek nooi jou uit om dit te lees. Daar is ook 'n dieper vraag wat vir jou bietjie nadenke kan gee vir vandag. Môre gesels ons oor hoe bring die Gees lig in die donker. Tot dan.